Ek staan nou in Thabazimbi se eie pink paleis, die Boervrou deli. Eienaar Chantal Simons gaan meer vertel oor die familiewees van die deli en sommer net hoe lekker dit is om 'n entrepreneur te wees. Hallo, ek is Chantal Simons en baie welkom by my plekkie, die Boervrou deli. Ons bestaan sedert 2015 waar ons begin het met karringmelk beskuit. Van daar het dit uitgebrei na hoenderpastye, dadelballe en tot waar ons ontaard het in 'n koffiewinkel. In ons kombuis hier by Boervrou deli is elke dis hand uitgekies en word dit handgemaak deur my. Ons hoenderpastei en ons sjokoladekoek kan ons nie meer voorbly nie. Mense ry van heine en ver vir hierdie hoenderpasteie. By die Boervrou deli is almal na in die hart en elke resep is uit die hart geskryf. Dit is vir my lekker om besigheid in Afrikaans te doen, want ek bly in 'n plattelandse gemeenskap en my kliënte verg daarvoor dat hulle in Afrikaans bedien wil word. Gemeenskap is vir my baie belangrik, want sonder my gemeenskap sou hierdie koffiewinkel nie moontlik gewees het nie. Dit is vir my verskriklik lekker om 'n entrepreneur te wees oor my uniekheid. Ek kan elke aspek van my persoonlikheid en my uniekheid en my kreatiwiteit daagliks uitdeel in my besigheid en my kliënte baat daarbey. Ek hou van netwerke en daarom is dit vir my lekker om deel te wees van AfriForum Sakenetwerk. Ek nooi elkeen van julle om 'n draai hier te kom maak by Thabazimbi se eie pink paleis in die hartjie van die Bosveld. Besoek gerus ons webtuiste www.boervroudeli.co.za of besoek gerus ons Facebook blad Boervrou Deli. Word nou deel van 'n netwerk wat werk. Word deel van AfriForum Sakenetwerk. Besoek gerus AfriForum Sakenetwerk.co.za.